In Hebreërs 12 vers 25 word daar 'n beroep op ons gedoen om na die hemelse stem te luister. Kom ek lees Hebreërs 12 vers 25. Pas op, moet hom wat met julle praat nie afwys nie. Hulle wat hom afgewys het, toe hy sy goddelike woord op aarde laat hoor het, het nie ontkom nie. Hoeveel minder sal ons ontkom wanneer ons nie ag slaan op hom wat van die hemel af met ons praat nie. Nou, die skrywer van die Hebreërbrief verwys na 'n voorval, eintlik meer as een uit die Ou Testament, waar die stem van God uit die hemel gehoor is en sommige mense daaraan gehoor gegee het en ander dit geïgnoreer het. En nou in die nuwe bedeling met Christus wat op aarde was en 'n boodskap gebring het en hemel toe opgevaar het en die Heilige Gees wat met ons praat, kom dieselfde beroep. Daar is 'n stem wat uit die hemel praat. Al is dit dan nie altyd met 'n hoorbare stem wat by jou ore inkom nie, maar 'n stem wat in jou gemoed met jou praat, wat in jou gees met jou praat. 'n Stem uit die hemel. Daardie stem is nie maar net daar om vir ons beter te laat voel of omdat hy nie iets anders het om te doen nie. Nee. Hierdie stem het 'n doel om elke mens te help om hier dinge te hanteer, die aarde en in die wêreld waarin ons is, sy uitdagings te aanvaar, te ervaar en beter te doen. Nie te twyfel en te gaan lê nie. Of die stem te ignoreer nie. En daarom kan ons maar net sê, as ons hierdie stem wat uit die hemel met ons praat ignoreer, nie op hom ag slaan nie, gaan ons tweede kom. Ons gaan nie ontkom van die gevolg van die feit dat ons nie op hom ag geslaan het nie. En as jy dalk besig is om hierdie boodskap ook aan ander oor te dra, hou aan. Dit lyk nie altyd of mense so graag daarna wil luister nie. Maar wanneer ons aanhou, daar kom 'n dag wanneer iemand hierdie woorde baie, baie nodig het. Hierdie stem uit die hemel wat deur my en jou na ander ook kom. Kom ons hou aan daarmee en loop mooi.